Maar JC, hulle het by sy huis ingekom en sy deur afgeskop. Nou ek kan myself nie voorstel dat die Suid-Afrikaanse Polisie Diens sommer net by enigiemand se huis instap en die deur afskop en foto's neem van die inhabitants van die huis en die kamers en so nie. As hulle nie inligting het wat wel nie op die oomblik vir ons bekend is nie. Onthou, en die mense wat deur die polisie dopgehou word, sal mos natuurlik as hulle vasgevat word deur die polisie, klagtes probeer indien en die ding probeer laat lyk asof hulle die onskuldige victims is, jy weet. So ek weet nie hoor, hierdie ou lyk vir my te veel. Hy sê self in van sy posts daar, jy moet onder sy post die comments lees en dan antwoord hy op mense se comments. En daar sê hy self dat hy woon in 'n area waar daar baie kriminele elemente is, jy weet. So ek sê jou nou, hierdie is te fishy vir my om sommer net te glo wat hy sê waar is hoor.